Milan se dag op plaas Magdalena. Op 'n plaas Magdalena, buite Wesselsbron, waar die mielies hoog staan en die sonneblomme na die son kyk, word 'n klein dogtertjie wakker. Haar naam is Milan. Sy lê in haar bedjie en die oggendlig skyn deur die gordyn. Sy maak 'n sagte borrelende geluidjie. Mamma Angelique kom in. Sy glimlag. Sy buig af en sy tel haar klein dogtertjie op. "Goeiemôre, sussie," sê mamma. Hulle kuier op die plaas by ouma en oupa. Buite hoor Milan die oggendgeluide. Woef, woef. Dis Vlekkie en Loekie wat om die huis hardloop. Milan begin lag. Sy is mal oor die honde. Sy steek haar armpies uit toe Vlekkie nader kom sniffel. Toe sy haar eie sagte hondjie Teddy gekry het, het mamma hom ook Vlekkie genoem. Hulle gaan buitentoe. "Wat 'n mooi oggend," sê mamma, en sy sit Milan neer op die gras. Die gras voel koel teen haar voetjies. In die verte hoor sy 'n engine. Brum, brum. Dis oupa Kobus op sy blou New Holland trekker. Hy sny die gras. Die grassnyer zoem en die vars gras ruik so lekker. Toe hoor sy iets anders. Hoog in die lug. Sy kyk op en wys met haar vingertjie. Dis die geel vliegtuig wat oor die lande vlieg. Pappa sit binne-in en spuit die mielies. "Vlie," sê Milan trots. Later kom ouma Anet by die deur uit met warm koekies. Die reuk trek oor die stoep. Ouma sit Milan op haar skoot en breek 'n klein stukkie koekie af. "Mmm," sê Milan tevrede. "Kom ons gaan stap na die dam," sê mamma. Milan hou haar speelgoedentjie styf vas. Saam stap hulle verby die kamp waar die skape en beeste rustig wei. 'n Paar kalkoene wabbel verby. By die dam sit regte eendjies. Kwak, kwak. Milan gooi haar plastiek eendjie op die gras neer by die ander eendjies, asof hy ook wil saamstap. Mamma lag. "Kyk net hoe wil jou eendjie saam kwak." Milan hurk af, terwyl mamma haar handjie vashou. Die wind waai sag oor die water. Onder 'n boom naby die dam beweeg iets stadig. Dis Skully die skilpad. Hulle stap nader. Milan kyk lank en raak liggies aan sy harde dop. Skully steek sy kop uit. Milan giggel. Op pad huis toe hoor sy musiek in die huis. Haar twee tannies is daar, Tannie Marizaan en Tannie Cherie. Die musiek speel. Milan begin wieg waar sy staan. Sy hou baie van musiek. Sy klap haar handjies op die mat. Toe hoor sy iets bekend, pappa se wit lorry. Hy ry by die hek in. Hy is terug vir middagete. Daardie middag sit almal saam op die stoep. Ouma Tia bring vars gebakte broodjies. Daar is Oros in die glase. Mamma gee vir Milan 'n klein happie broodjie en 'n slukkie Oros. Hulle lag, hulle speel, hulle dans. Later raak Milan bietjie moeg. Sy klim op ouma Anet se skoot. Sy hou haar doekie in die een hand en haar sagte hondjie Vlekkie styf onder die ander arm. Die son begin sak oor Magdalena. Die mielies ritsel. Die honde lê stil. Die plaas raak rustig. Buite staan oupa se trekker stil. Pappa se lorry rus, die dam is stil en op plaas Magdalena slaap 'n klein dogtertjie wat vandag weer alles beleef het. Die gras, die honde, die vliegtuig, die dam en lekker musiek. Veilig en geliefd.